graag wel iets. Hallo. Xavier. Ja, ik heb het gezien, dus, en dat is niet een borrel wijn. Ja, voor die van hier wat gasten is en wat mijn niet kennen. Hier, is zo? Microfoon. Ja. Die van u wat my nie ken nie, ek is die voorzitter van die orde van den prinse, en let op die uitspraak, want is het datief, met word op Frans gespel, dit was soort van middel-Nederlands, of bykie later is middel-Nederlands, vroeg modern Nederlands, dis opzettelik so gekies. Die orde van den prinse is gestig in Vlaanderen in 1957 of 58 daar rond, deur 'n advokaat. Kyk, in die laalande noem hulle wat ons prokureurs en advokate noem, noem hulle advokate, hulle justisie stelsel is mos anders as ons, en ons het die Engelse stelsel. Maar waar dit sê, ek wil nog enige spreker kry, as jy weet van 'n spreker wat vir ons die verskille kan uitlei van die rechtsstelsel in die laalande vergeleken met ons, en sal ek het nogal waardeer as iemand, as daar een spreker is wat miskien het wil aanpak. Dit is regtig interessant wees, want hulle volg ons die Napoleonse code, die code Napoleon, zover ek weet, wat anders is, is ons Kaap-Hollandse, Romeins-Hollandse recht. Romeins-Hollandse recht. Goed, ons is baie bevoorreg, ons te spreker uit Nederland. Ongelukkig is hy Afrikaans sprekend, so sy gaan ons ongelukkig in Afrikaans toespreek. Maar as ons daarop aandring, denk ek sal sy dit Nederlands wil doen. Ja, zeker. Mijn verwelkomingswoord kan misschien in het Nederlands zijn. Wie zal het weten? Ja, ek gaan nie haar volledige CV vir u lees nie, want ek het dit toch uitgestuur in die uitnodiging. Ek wil net noem dat sy is, die belangrijkste ding is, sy is getrouwd met een Nederlander, en hy is een professor aan Tilburg Universiteit. Juist. Tilburg. Tilburg, ja. Tilburg, in die suide van Nederland. Gekyk op die kaart, is nie te ver van die Vlaamse grens nie. So is sy, die Vlaminge woord ook gelukkig te wees om haar hier te sien, want dan sal hy woord na by mekaar. Sy is een skrywer en dichter. Sy het al, ek dink haar derde boek is die boek wat sy vandag gaan oor praat, nee. Of sy sal, ek sal het oorlaat aan haar wat sy, die boeken wat sy geskryf het. Heel per toeval toe ek haar genooi het, of sy om my genooi het om haar te nooi, toe gaan ek deur my boeken ry en vraag die daad, ons een van haar boeken, dis die boek wat jy die gedigte vertaal het saam met Martin. Willie Martin. En ek gaan jou vrou om het vir my te onderteken, asseblief. Ja, so, ek dink jy moet, ek gaan dan jou oorlaat, jy is een goeie spreker, wil het my voorkom, verduidelik wie die hel hier is, en hoe kom jy hier staan, en maak het net interessante dag vir ons. Heel laaste woord, is ons het een boekie so vir gaste en verlede om net julle om aan te teken, dit begin daar agter reeds. Vir gaste veral is dit belangrik, is twee aparte boeke, een vir gaste en verlede, en net so dat ons die kontak besonderhede het, veral die e-pos, en sit maar gerus die telefoonnummer daarby, daarmee onderteken u ook u gewilligheid dat ons voortaan vir u pla met uitnodigings na kultuurgeleenthede met die klem op die laalande. Hartelike dank. Erwin, even een momentje. Daar is ook een tafel met boeken die misschien even aankondiging waard is. Oh ja. Ja. Er zijn enige boeken op de tafel die u kopen kunnen. Kunt kopen. Je kunt kopen, ja. Dat is goed. Ja. Nee. Niet kijken, niet kopen, hoor. Ja, ik weet niet wie die verkopingen gaan doen, nie. Het ons al besluit op iemand, Eureka, wat hier kan sitten en contant ontvang, want ons het nie een machine, nie.
So dit sal kontant moet wees. Ja. Maar dit kan jy verder verduidelik in die nou. Ja, is goed. Hartelike dank. Jy het mos jou, ek stel dit afskakel. Nee, is al af. Hartstikke bedankt, Erwin. Baie dankie, Erwin. Het is een plezier en een voorreg om hier te wees. Voor mij is het de eerste keer. En daarom is het voor mij natuurlijk baie lekker om zoveel gezichten hier voor mij te zien. Ik waardeer elkeen wat vandaag die moeite gedoen het om hier naartoe te komen. Voordat ik verder ga, moet ik daarom ook niet namens de afdeling Tilburg van de Orde van den Prins u hartstikke welkom heten. En ik hoop dat u deze ochtend samen met mij zullen genieten of zal genieten. Goed, ik begin dus met mijn praatje. Ik begin met mijn praatje. En ik heb het voor u kaartjes uitgedeeld. En ik begin dus met het thema van vandaag. Het is vuur. En het is een specifieke hoofdstuk. In stilspraak, die kunstboek. So ek praat vandag oor twee boeken, die kunstboek wat in 2020 gepubliceerd is by African Sun Media. Die uitgever sit is hier in ons midden, Neroud Bremdo. En dan wat hier uit voortgevloeid is een digbundel by uitgeverij Naledi. So dit is een kunstboek en een digbundel wat eindelijk, soos ek in die persverklaring gesê het, in synergie met mekaar ontstaan het. Maar hierdie boek het al my krag en energie oor 'n tydperk van 4 jaar geverg. Dit was nogal 'n ding om te doen, maar dit was ook 'n groot voorreg. Die kunstenaar oor wie dit gaan, Strydom van der Merwe en sy vroukie Melanie is ook hier. Ek sien die kinders is besig om die bibliotheek te verken. Hulle ken hulle pa se werk en hierdie boek waarskynlik goed genoeg dat hulle nie die praatjie hoef by te woon nie. So baie dankie daarvoor dat sowel die uitgewer as die kunstenaar hier is. Ek waardeer dit ontsettend. Goed, soos ek sê, die thema vir vandag is vuur. En ek het in hierdie boek geskryf, en nou kan jy nou kyk na die kaartjie wat u het, daarop voor u het, wat ek uitgedeel het, en gaan onmiddellik aansluiting hopelik by u kry, want daar sien u dit, in die boek. Op bladsy 130 tot 133 word vuur as 'n natuurelement bespreek en hoe Strydom daarmee kunstig omgegaan het as landkunstenaar. Strydom sit hier in die gehoor, maar goed, hy is 'n landkunstenaar en hy is eintlik die grootste landkunstenaar in Suid-Afrika, indien nie in die hele Afrika nie. Wereldwijd bekend in sy vakgebied, 'n jong vakgebied wat in 1969 ontstaan het in Amerika. Landkunst het deur twee Amerikaners, Michael Heiser en wie is die ander ene, Strydom nou weer? Ja, Michael Heiser en Richard Smithson ontstaan en het gaan oor kunst wat in die natuur gemaakt word, met natuurlijke materiaal. Met ander woorde, Strydom gaan loop, hy gaan stap in die natuur, hy kan niks maak as hy nie gaan stap nie, en dan gebruik hy blare, takkies, stokke, water, alles wat binnen handbereik is, en hy probeer iets moois daarmee maak, maar die landskap moet het vir hom influister, hy moet in voeling wees met die natuur waardeur hulle loop. En natuurlijk is hy gunsteling plek om te werk, Stellenbosch en in die omgeving van Stellenbosch, vir al die Jonkershoek, wat natuurlijk een prachtige vallei is, of gebied is, maar hy kan ook baie goed aanpas in enige landskap oor see, of dit nou in Japan is, of in Italië, België, Switserland, nie so lang terug nie, het in Switserland een reuse werk gemaakt, in Neuchâtel, dus hy is rarig internationaal bekend. Die postkaart wat hy daarvoor het, is nie heeltemal met natuurlijke materiaal gemaakt nie. Wat hy daar sien is een stuk draad, wat hy, ek dink, in paraffien gedoop het en toe aan die brand gesteek het, en dit vorm die silhouet van tafelwerk, soos jy kan sien, op daar die kaart. Nou, ek het dit een bykie beskryf, ek gaan so enkele dinge vir u voorlees, dat u die kan sien, dit is ook, het ook in die boek terecht gekom, as ek nou net my plek kan kry. Hier is dit. Vernog een prachtige werk in al sy genadeloze wreedheid, het Van der Merwe een stuk draad in die vorm van Tafelberg se silhouet gebuig.
Hy het uit die hoek van Bloubergstrand na die volle breedte van Tafelberg gestaan en kyk. Die stuk draad het in paraffien gedoop, aan die brand gesteek en het toe so gehou dat het Tafelbergse siluet herhaal. Die foto waar in die konkrete afstand tussen berg en stuk brandende draad visueel oor Tafelbaai oorbrug is, moes blitsvinnig gemaak word. En dan een aanhaling, juist die passiviteit, die alomteenwoordigheid van die fotografiese registratie, is die boodskap van die fotografie, die agressie daarvan, skryf Susan Sontag in Over Fotografie. Behalve dat Tafelberg esthetisch die oog vang, is het ook als commentaar bedoeld teen bergbrande, of so het ek dit interpreteer as skrywer, wat elke somer die sensitieve fauna en flora van hierdie beroemde berg bedreig. Dit is ook een plekspecifieke werk. Tafelberg word as een van die 7 natuurwonders van die wereld beskou. Soms ontstaan die brande op Tafelberg deur weerlig, maar mense boop die berg is vermoedelijk eerder daarvoor verantwoordelik. Die brande teen die hange word dikwels aangejaagd deur sterk winde, vooral die suidooster. Die kabelkar moet altyd gestop word en die toerismebedrijf ontbeer dan noodgedwonge inkomste. Enkele brande wat gedurende 2016 in die media genoteer is, was op 6 januari, 28 februari, 3 augustus, 15 oktober, 11 november en 17 december. Kom achter, nader aan die somer word het meer. Na die brand in augustus maand het brandweermanne een uitgebrande hommeltuig ontdek toe hulle bezig was om brandslange op te rol. Dit kan brandbestrijding baie moeilik maak. Waarschijnlijk het iemand uit pure nieuwsgierigheid die lucht ingesteer. Die dennebome wat al deel is van Tafelbergse silhouet, oorleef die meeste brande omdat hulle stamme nie makkelijk brand nie en dit dik genoeg is om die groeiweefsel teen die vuurse hitte te beskerm. Die volgende vraag kan miskien vir Van der Merwe uit hierdie veldbrande ontstaan. Watter plante oorleef die brande op Tafelberg? Watter plante floreer daarna en hoekom? En hoe kan ek daarvan kunst maak? Soveel dus uit stilspraak oor vuur. Maar nou wil ek graag hê dat u 'n bietjie saamgesels oor die toenemende brande wêreldwyd. Watter lande kan u vir my noem? Het u 'n gedagte as ek praat van groot bosbrande wat die nuus haal? Australië. Kanada, Amerika. Kalifornië, ja, Amerika. So Australië het onlangs baie brande gehad en dit sluit aan by Kanada en by Kalifornië, want dit lê op daardie lande lê op die ring van vuur reg rondom die Stille Oseaan. Met ander woorde in die Amerikas is dit die Noord en Suid-Amerikas se Weskus en aan die ander kant van die Stille Oseaan is dit Nieu-Seeland, Australië, Indonesië en Japan. En daar die lande het werklik nogal 'n probleem met bosbrande. Dit het even my genoem. Goed, wat er ander gebiede? Portugal. Griekeland. Griekeland. Spanje. Ja, mens kan omtrent al die lande noem. Griekeland het in 2001, dis verlede jaar, die hevigste brande gehad in 30 jaar. Byvoorbeeld, op 7 Augustus 2021 is 400 brande in Griekeland gemeet, wat ontstaan het op een dag. En het is vooral op die Peloponnesus, met ander woorde, ek dink as ek het nie mis het nie, is dit noordwes van Athene, of net noordwes van Athene. Goed, so Griekeland het rarig ook deurgeloop. Iets wat miskien hier nie so algemeen bekend is, maar wat my oor laat trek het, is die brande wat skielik op die Noordpool ontstaan. In Siberië. Want daar is nie meer net ijs op Siberië, nie die ijs smelt, en in die plek van die ijs kom daar bome. En hierdie bome brand dan. Verlede jaar ook, was dit die derde jaar op 'n ry, wat in die NRC dit so verwoord, dit was 'n opskrif by een van die artikels, bosbrande in 'n koudste deel van Rusland. Dit is in Siberië, mens kan dit nie glo nie. So dit is alles deel van klimaatverandering. Dit wou ek net graag met die deel, en baie dankie vir die deelname tot so ver.
Goed, ik stap dan nou oor naar mijn digbundelkie toe. In stilspraak het ek net beskryf en in context geplaas, gecontextualiseer. Uiteindelijk was het niet een academische studie nie, want ek het geen hypothese gehad wat ek probeer bewys nie. Hierdie boek moet eindelijk die echte academicus in die kunstwereld grensloos irriteer, want hy sal meer wil weet. Ek kon onmoontlik Alstrijdom se werk beskryf en contextualiseer binne contextplaas van of Zwitserland of Italië of Suid-Afrika, want dit is te veel. Dit is werkelijk een meestersgraad en een doktorale graad werd, eindelijk een doktersgraad werd. Maar hier die boek is dan nie die eerste stappie op pad daarnaartoe. Hy is eindelijk een vriendelijke, gebruiksvriendelijke Afrikaans geskryf vir die normale mens, wat sê, maar ek wil ook meer weet. Meer as net die foto's, wat lê daar achter? Nou natuurlijk, kon ek nie al die geheime ontbloot nie, maar ek het nogal redelijk ver gekom, as ek my dit mag verstout om dit te mag sê, Strijdom met my so help en haantjie soms gegee. So hier is redelijk in. Goed, terwijl ek bezig was om hier die boek te skryf, het ek so geïnspireerd geraak, dat ek gedigte begin skryf het oor sy werk self. Maar ek skryf natuurlijk al lang, al soms so, jy weet, so nie, alleen in my achter die lesenaar sit ek goed so onder in die laai. So, dit gebeur, het baie gebeur, maar in 2009 het Strijdom by Oerol gekom, een van sy rye vla kom plant. En toe moes ek daar oor skryf vir 'n Nederlandse tydskrif, en toe ek vir my tydskrif gee daar in Dorpstraat by Oom Samie se winkel, toe sê ek vir my in 2009, as ek eendag genoeg ervaring opgedoen het oor die skryf van kuns, want my opleiding is eindelijk literair van aard, dan wil ek graag een kunstboek oor jou skryf, maar so verlees soos die man is, ek dink, hy het my net so onderlangs geglimlag en dink, ja, ek weet daarom maar nie. Maar goed, uiteindelijk het dit gebeur, nadat ek meer as 10 jaar vir in Nederland, 13 jaar om precies te wees, vir een Nederlandse kunsttijdskrif geskryf het, en soms nou nog incidenteel as skryver uitgenooi word om oor iemand te skryf vir al kunstenaars uit Suid-Afrika. Toe het ek hierdie boek geskryf, soos ek sê, die kunstboek, en ek, daaruit het die behoefte ontstaan om gedigte te skryf, en die eerste gedig wat ek geskryf het was Vla, na aanleiding van die rooi Vla, wat daar op Oerol gestaan het. Maar daar het meer gedigte ontstaan, en een hele klompie daarvan is in Nederland gepubliseer, en soos het maar gaan, is daar ontstaan daar dan een ruggraat, of een snoerkie, een rykie gedigte wat erken word en wat goed is, en dit vorm dan die ruggraat van een nieuwe bundel. So toe die vorige uitgewer, want die stilspraak is uitgegee onder Wiekus van Sail, so ek kan nie nou van die rood daarby intrek, en toe ek vir Wiekus sê, kan ek een paar van my gedigte in die kunstboek sit, toe sê hy nee, glad nie. Hou dit by wat die oorspronkelijke bedoeling was, en dit het ek gedoen, en daaruit het by my die behoefte ontstaan om dan die digbundel te skryf. Goed, en in hierdie digbundel gaan ek nou die lijn van 4 deurtrek. Die digbundel bestaan uit 5 afdelings. Die eerste afdeling gaan oor erwe, die erwe van ons vadere, en, of vaders, miskies vader is Nederlandse, die erwe van ons vaders, en daarin, daar die 4 gedigte wat daarin opgeneem is, gaan nie oor Strijdom se kunst nie, gaan oor sy achtergrond. Die eerste gedig is een gedig wat eindelijk gaan oor sy ma en sy verhouding met sy ma, wat baie heg was. Die tweede gedig gaan oor sy pa en wat is dat die boer ook een kunstenaar kan wees, of een kunstenaar ook een boer kan wees. Dan is daar een gedig oor Stellenbosch, want hy sy hele leven lang het hy daar gestudeer, woon daar, werk daar, en dit is eindelijk maar sy hartsplek. En maar, ek het vir hom op die stadium gevra, wat er plek werk jy die lekkerste of die graagste, en toe sê hy my die Tangwa Karoo. Nou kyk, ek wil nie daar lewend gevang word nie. Daar is niks. So ver soos jy kan sien is daar niks, en dit is wat die man bekoor. Gelukkig verskil smaak, kan mens maar sê. Maar dis in hierdie eerste afdeling gaan ek nou Stellenbosch lees, en soos ek sê, dit gaan nou nie oor kunst nie. En hy klink so. Ek het so bykie, omdat dit stilspraak is, en landluisteraar alles met stilte te doen het, om na die land te luister, moet Strijdom natuurlijk ook swyg, goed luister.
en stil spraak, sê ook iets, het ek gekom met my gedigte soveel as klankryk as moontlik te probeer skryf, om mense te verlei met die geluide, en in hierdie geval is het nou die voelgeluide in Stellenbos. As eerste paar reeltjes kom daar net so bietjie agressie van vuur in. Stellenbos. Word wakker, Stellenbos. Gooi jou kussings in die asstrom. Hang jou matras by die venster uit. Verbrand jou lakens. Gaap nooit weer nie, slaap nooit meer nie. Loop kaalvoet sonder onderklere in vrugbare watervore. Speel tussen die akkerblare, koppiekrap, koppiekrap, geel en blauw groen papegaai. Ai, ai, die witborstkraai, wat u toch om moest draai. Hoender, hoep, hoep en koekoek, ha, ha, hadida, ha, ha, hadida. Tiptel rooi oog, tiptel zwart oog, Piet my vrou, o Piet my vrou, suiker jou bekkie, o suiker bekkie, bokmakkerie, diederikkie, sing, roekoeroe, roekoeroe, ons ou sagte boorstortelduifie. Kom, wees wakker by hom, en speel tussen al sy lieflik baldadigste blare. Dit was die erwe van ons vaders. Dan die volgende afdeling is voetoekies by kort gediggies, tussen 2 en 4 reels, met die titel, die afdelingtitel is Die Landskap die Vrou, en ek sê altyd, Strydom van de Merwe is verlief op die landskap, hy kyk na die landskap soos na 'n vrou. En ook die landskap, nuwe landskappe waarin hy werk, maar ek het nou gekonsentreer in die bindel net op Suid-Afrikaanse landskappe, en Koos Kombuis het so mooi op Litnet die eerste gediggie van hierdie afdeling bemark wil ek amper sê, deur dit te lees op sy nuwe reeks, wat is dit nou weer? Ek kan nou nie meer die reeks, nou, maar hy is de splinter niet op Litnet, het hy so reeks oor letterkunde. So hier het ek foto's in die bundel is foto's, met dan kort gediggies, en dit verbaas my hoe gewild hierdie gediggies is. Want ek het achtergekom toe ek het skryf, hoe korter, hoe groter is die literêre eis, om dit goed te doen. En ek dink Strydom weet dit ook, hoe minder materiaal jy het, hoe moeiliker is dit om iets goeds of moois daarvan te maak. Dit geld vir die letterkunde ook. Maar ek het met groot liefde en plesier aan hierdie deeltjie gewerk. Dan die volgende twee afdelings is 6 gedigte in trance. Dit gaan oor hoe hy werk, dat hy in die landskap instap, mediteer, miskien selfs hallucineer, en doodse stilte dinge na om toe trek en iets daarmee maak. Dis in trance. Die tweede deel is in transito. Nou in transito gaan ek nou so ver om te sê, goed, jy lees, het nou hierdie gedig gelees oor in trance, as jy in die landskap sou stap, wat sal jy daarmee maak? Ek plaas het in jou hand as leser. En ek lees graag Fons 2 voor. Ek het dit ook aangekondig as die titel van vandagse praatjie oor vuur. Hoor hoe die aarde lei. Nee, klink anders. Fons 2. Hoor hoe die verbrande aarde lei. Swart is dit. As is dit wat neersif oor die donga. 'N dodo val uit die sidderende lug, lewensvreemd misplaas sonder stem. Mens. Vuur is die kosmos se oersubstansie, inspirasie, herplant en beskerm nuwe spesies. So hier gee ek eintlik 'n opdrag aan die leser. Die volgende afdeling, se naam is, laat ek net gou daarby kyk, kom, plakkate pleisters. Nou, Strydom hou van mooi maak, van skoonheid. En dit is nie verkeerd nie. Daar is soveel skrywers, daar is soveel kunstenaars wat lelike goed uitbeeld, wat gaan om jou te ontstel, of om jou, jou aan te spreek en reg, dat jy daarna kyk en denk, wat moet ek hiermee maak? Of, nie hy nie, hy doen mooi goed. Sy goed is gewoon sag op die oog, prachtig. So,
Dit noem ek plakkaatgedigte, want hy wys hoe mooi is die natuur. Hy wys vir ons die skoonheid. Die pleistergedigte is waar hy ontdek, hier's fout. Ek moet regmaak, ek moet toemaak, ek moet sag maak, ek moet probeer heel maak, waar daar 'n oorstroming was, waar daar 'n vuur dinge verwoes het, om dit mooi te maak. So, en dit is nogal daar die eis van 'n kunstenaar om soms iets wat lelik is, mooi te maak. Om die skoonheid, daar is 'n Franse dichter, kortverhaalskrywer, Charles Baudelaire, wat Fleur du Mal geskryf het, Blomme uit die kwaad. En dit is om blomme uit die kwaad te skryf, is nogal 'n kuns. En dit is wat Strydom baie, baie goed reg kry. Die volgende gedig, kan ek nou sê, ons filmregisseur van Sculpting This Earth, Victor van Aswegen, is ook vandag hier in die gehoor. En hy is besig met 'n fenomenale stuk werk. Die eerste lokfilm wat hy op sosiale media gesit het, het ek baie goed bekyk. En een van die fragmente daarin is blykbaar nou nog steeds gelukkig deel van die film wat binnenkort vrygestel gaan word. En dit het my geïnspireer om 'n gedig te skryf met die naam Wandeling. Nou, Wandeling kan vir eintlik al Strydom se werk tel, want hy moet gaan stap om te kan werk. Maar hierdie spesifieke wandeling was in 'n afgebrande deel van die Jonkershoekvallei. En die man het daar rondgestap en gekyk met sy kniebroek en sy T-hempie aan en hy het daar so stompe bymekaar gemaak, verskillende lengtes. En hy het dit nie so gesaag nie, hy het hulle so versamel. En toe het hy 'n paadjie gepak van breed na smal. En toe het ek die volgende geskryf. Wandeling. Vuur laat 'n maanlandskap agter. Die aarde smeel sliertjies rook en afgebreekte stamme knal koeltjies. Die biblioteek van Plantei is verwoes. Hier is niks meer om te brand nie. Ruud besmeer strompel 'n man met krom stompe in sy arms. Kyk op na die berge. Geen hulp nie. Sy huis op rots staan in ligte laaie. Niks meer is hier om te red nie. Tekens van tyd verskrompel. Verdwaas pak hy sy stompe vir 'n paadjie uit die apokalips. Knettergek van breed na smal, tot hy klein op die horison verdwyn. Die volgende gedig, Ring van Vuur, gaan weer eens oor Stellenbosch. Ek het begin met Stellenbosch en die voelgeluide en die verleidelike deel van Stellenbosch, maar hier sluit ek nou 'n deel af, sluit Stellenbosch af met Ring van Vuur, en ek het die vure betrek wat in die omgewing van Stellenbosch ontstaan het. Maar die werk van Strydom wat hierdie gedig inspireer het, en miskien moet ek nou weer na stilspraak teruggaan, is dit nou dit? Nee, ek dink nie so nie. Die werk wat hierdie gedig inspireer het, het in 2004 ontstaan op die pad van Franshoek na Franshoek toe, dink ek, in 'n rietvlei wat afgebrand het. En wat hy gedoen het, hy is baie lief om met rooi te werk, want rooi steek baie goed in die natuur af. Onthou, hy is verlief op die landskap, daai vrou met die rooi rok, wat daar so alleen loop, hy soek haar die heel tyd. Melanie, pas op maar. So, die riet wat daar gestaan het en wat gebrand het, het hy al die riete, het hy rooi lappe omgedraai. Smal, die riete staan so met die rooi lap en daar bo, het die stukkies wat nie gebrand het nie, so slangtongetjies, geel slangtongetjies staan daar in die lig. En dit het my verskriklik ingespireer om hierdie gedig te skryf en dit kom eers heeltemal aan die einde ter sprake. Die res is alles verbeelding. Dis nie gekoppel aan 'n spesifieke kunswerk van Strydom van der Merwe nie. Ring van vuur. Papegaaiberg brand. Nee, ring van vuur. Papegaaiberg staan in vlam.
Redvlinde vallei waar die vlerkies van koolweikies skroei. Kraanvol blomse kele persgol. Stort water uit draasakke van helikopters, soos naaldekokers wat sidder. Huiver. Heen en weer skiet oor een see van vlamme. Simonsberg brand, brandweermanne, slange sis vlamtonge, lek aan een kraansnes. Die arend sirkel boor klaar haar eier. Luchtspelings, een wingerd brand af. Ou geld vlieg deur die lucht, soos aswit jammerlappies. Jonkers hoeksmeel, knetter knal vlakker flikker, sirenes waterkarre en gooiingssakke, luchtverplasings. Verbind geblakerde rietese kele, met rooi verband, teen zwart in die land. Oeral, waar gespleete tongekies, luchtlek. Dit is dus die afsluiting, die meiring van vuur rondom Stellenbosch, wat begin met die voelgeluide. Ons volgende afdeling in die bundel, heet Appelle. Daar is ook net vier gedigte in. Strydom is nie een man wat sommer appel aanteken nie. Hy is verskriklik ordentlik. Hy internaliseer sy woede. Daarteenoor is ek geneig om appel aan te teken, om mense te sê, wat gaan hier aan? Let op. Is dit reg? Maar hy doen dit nie. Niet so af en toe gebeur dit. Ek denk een van die eerste kere wat dit gebeur het, nee, het was nie waarskynlik die... Misschien was het die eerste keer met kop 17, met sy blauwlijn project. Toe het dinge daar nie so lekker geloop soos wat hy dit beplan het nie. En dit sou aanvankelijk het hy sy concept in Kaapstad uitgewerk en uiteindelik is kop 17 na Durban geneem en daar het dinge nie skeef geloop nie, of nie reg geloop nie, het skeef geloop en hy het ons een bykie gedistansieer van sy werk. Maar meer onlangs was Nederland in die nuus omdat hulle met Shell wou kom boor vir skaliegas. En Strydom het bloedig vererg vir die situasie. Hy was eintlik hartseer ook, dink ek. Want dis 'n deel, die Kamdebo, waar dit ook so droog is, is nou nie so droog, dink ek, soos die Tangwa Karoo nie, maar die Kamdebo daar by Graafry Netse kant, is ook maar droog. En daar was vooral blijkbaar die grootste, meeste activiteite vir die boer van skaliegas beplan. En hy het na een of ander foundation toe gegaan om te gaan praat met mense en toe daar langs die pad gerein te stop hy. Ek weet nie wat het een bakkie was, maar stop hy, en hy kwaad, reg kwaad, maar niemand sien hom nie, so, dis oké. Okay. En dus klim hy daar oor boerse draad, ek weet nie of hy toe uiteindelik die boer financiële vergoed het nie, maar hy klim daar oor die draad na een vingerklip. En die vingerklip lyk so. En hy knip daar lyndraad, en hy gaan... borrel dit by mekaar, bondel dit by mekaar en plak dit daar op daar die vingerklip neer. Pure frustratie. Maar het is my so mooi prentjie geweest toe ek hierdie digbundel skryf, toe dacht ek eindelijk dit gaan nou die omslag van my digbundel word, maar dit het dit nie toe nie geword nie. Ek het wel een gedig daarover geskryf en eindelijk pas hierdie gedig nie so baie mooi in by die vuur thema nie, maar miskien kan mense die vuur van woede noem. Hier het hy die conceptskets gemaakt. En hier die afdeling, Appelle, is ook conceptskets, net soos vir die afdeling plakate pleisters, is hier ook conceptskets, wat hy speciaal gemaakt het vir die digbundel, waarvoor ek baie, baie dankbaar is. Maar, ek was nie kwaad vir Shell nie. Ek sit op die draad, want ek bedoel, ek bly in Nederland, ek kan nie my mond te groot trek nie. En Strydom doen het ook eindelijk nie, maar hy daarna het hy wel in die Circa Galerijne in Johannesburg een tentoonstelling gemaakt, waar hy die kaarte neergesit het op die galerijse vloer. Hy het ook een machientjies gemaakt met hout, met een luggie aan, en een ding wat so maak, wacht, wonder of ek het gaan recht krijg. So. Maar baie. En dan maak hy die hele tyd. Irriteer natuurlijk die mense grensloos, en dit was ook sy idee, dat mense bewus word, daar gaan geloop dinge verkeerd. Maar by hierdie boom het ek geskryf, die gedige boom.
Kop onderste boe skop die man een fossiel van een Sint Jacobs skulp oop. Herken die grootmagse logo, wat na skaliegas soek, kners op sy tande, machteloos. Gestuit in sy stap kyk hy op, op, langs een lijn, vingerklip hoog, hoor jeningbuie sy nektar dol vlug, een patroon wat sê, hier, hier. Voel soos een tolbos gestop in sy rol, onder teen die klip, op teen die vinger. Sien een lijndraad, loop daarop af, knip knip grense, bondel een donderwolk, abracadabra, boop die klip, die vingerse punt. Soos een kinderhand, op een stuk papier, emoties uitkras, wat boosheid al vermoel hee. In diezelfde afdeling, appelle, is die ander drie gedigte, kom dan van my kant af, wat appel aanteken. Ek is bijna klaar, die landluisteraar, en hier wil ek ook graag net iets wys, uit stilspraak, ja, en dit is sy werk by die taalmonument. As ek reg onthou, was het 10.000 rooi papierboekies wat hy gemaakt het. En het net daar op die vlakte van daar die monument neergesit het. En die wind het gekom, en die wind het in een hoek gewaai. En het was so goed by Stryd om sy werk, dat die natuur uiteindelik oorneem. Ek lees een paar stukjes hier, dat u besef, daar is een baie sterk synergie tussen kunstboek en digbundel. Ek lees hier, die taalmonument en my inspiratie, sy inspiratie is lieflik, is die bote wat uit Nederland gekom het, die dromedaris, die met die wit seile, maar hy het nou papierbootjies daarvan gemaakt. My inspiratie was nie so mooi nie. Want ek is op die woord ingestel, suiwer die woord, wat beteken een woord? En by my het die hele idee, nou nog, die idee van een monument vir taal wring. Ek het dit probeer verduidelik in stilspraak en ek het dit so gestel. Die taalmonument is uniek, omdat het gewy is aan een taal. Normaalweg word monumente opgerig vir een persoon of vir een bepaalde gebeurtenis uit die geskiedenis. Volgens die HAT van 2016 word die woord monument verklaar met woorde soos gedenkteken, herdenk, oorblyfsel. Wat lastig is van bogenoemde verklarende woorde in verhouding tot iets lewendigs soos 'n taal, is die betekenisoordrag wat die taal eindelik, vir my gevoel, tussen haakies, ten dode opskryf. Dit is algemene kennis dat 'n taal wat goed gebruik word, groei, ontwikkel en toenemend deur die sprekers vir hulle self toegeëien word, sodoende nuwe woorde en uitdrukkings ook bykry. Daarom pas die woorde monument en taal in beginsel nie by mekaar nie. Die konkrete realisering van 'n monument vir 'n taal besit inherent 'n profetiese bedreiging vir dieselfde taal. Kyk, hier spreek ek my nou self baie sterk uit. Ek skuw nie appel aanteken nie. Verder skryf ek, al hierdie ingewikkelde taal en landspolitiek, nou moet ek natuurlijk my kunstenaar vrywaar, ne? Al hierdie ingewikkelde taal en landspolitiek neem Van der Merwe nie ter harte, wanneer hy 1000, wat toch is 10.000, rooi papierboekies maak en aan die voet van die taalmonument gaan neersit nie. Dit was deel van 'n kunstproject waarmee hy sy taal vir homself toegeëien en een artikelsreaksie daarop vir homself veroorloof het. Die kunstproject het vereis dat die deelnemende kunstenaars iets moes doen met die bestaande monument en daarmee kommentaar lewer. Van der Merwe verduidelik, die rooi boekies verwys vir my na die drie Nederlandse skepe wat in 1652 in die Kaap aangekom het, namelijk die Dromedaris, Reiger en Goede Hoop. Jan van Riebeeck moes een verversingspos vir die VOC kom stig, maar hy het ook 'n nuwe taal Afrika toegebring. Dit het ontwikkel in die taal wat ons vandag praat.
En dan het haal ek hom hier aan, waarin hy dit letterlik vir my vertel het. Later daar die dag het die wind opgekom en die bootjies allemaal in een hoek van die taalmonument gewaai. Taal word rond en verander soos die lewe verander. Die taal waai rond en verander soos die lewe verander. Taal moet aanpas soos die lewe ontwikkel. Elke dag met nuwe woorde. Nou my gedig oor die taalmonument, die heet net monument, maar ek kan my nou maar vir u toegee, dit gaan hier oor die taalmonument. En nou kyk ek uit die klimatologiese perspektief, ne? Wat is 'n taal? As miljoene hektar bos afbrand soos 'n vrou se haar dos in vlamme, haar longe onherstelbaar beskadig, asemhaal onmoontlik maak, en sy verstom, geen geluid meer uit kan kry nie. Wie durf in die naam van taal duisende ton sement uitgiet, vorms daarin maak en het benoem? Soos om 'n heuweltop in 'n harnas te giet, soldaat met sy vlammende swaard, wat die helder lug deurklief, 'n vliegtuig wat in 'n gebou invlieg. Die liefde verdra alles, bedek alles, hoop en glo. Dit deel nooit name uit nie. Dit is ons erns. 'N see van 1000 rooi papierbootjies wat dobber op beton en luister na die woorde van die wind. En dan sluit ek hierdie digbundel af met 'n laaste afdeling met die naam As, as wat uit verbrande hout ontstaan. En dit is 'n vertaling van die Poolse digter Adam Zagajewski uit Krakau. Nou ek glo 'n taal groei ook deur vertaling van ander tale of uit ander tale, gedigte, romans en in Afrikaans het ons nou al ver gevorder om Nederlandse gedigte, Nederlandse digters, Nederlandse romans te vertaal. Maar is ook nie moontlik om uit ander tale te vertaal nie. Ons weet Yskrieg het uit Spaans vertaal. Nou, hierdie kunsboek Stilspraak begin met 'n vertaling uit Spaans van Pedro Salinas. Hy was lid van die generasie van 27. Nou ek kan nie Spaans, ek ken nie Spaans nie. En dit is nie die ideale posisie om te vertaal nie. As jy nou, jy moet altyd na jou moedertaal te vertaal en jy moet uit die taal vertaal wat jy ken. So vir my is die ideale posisie om nou uit Nederlands, wat ek wel redelik goed ken, na Afrikaans te vertaal. Maar die gedig van Pedro Salinas oor grond was so mooi en so eenvoudig en hy was al in Nederlands vertaal en hy was in Engels vertaal. En as jy meerdere tale vergelyk in jou eie vertaling, dan kom jy nogal redelik dig by die waarheid of by die essensie van wat die oorspronklike teks bedoel het. Die gedig 4-4 van Adam Zagajewski gaan natuurlik letterlik oor vuur, maar ook oor 'n ander soort vuur. Dit is die vuur wat die kunstenaar dryf om iets te maak, om iets te skep. Of jy nou 'n landkunstenaar is, 'n filmregisseur, 'n skilder, 'n danser, 'n digter, dit maak nie saak nie. Daar is iets in jou wat sê ek moet. Ek kan nie anders nie. Ek moet iets hiermee maak. Dit het hy beskryf, daardie innerlike vuur na aanleiding van al die eksterne vure wat hy wêreldwyd bymekaar gemaak het. Adam Zagajewski was op 'n stadium dink ek die Nobelpryswenner vir poesie, Poolse Nobelpryswenner. Ek het ook by sy weduwee toestemming gekry om hierdie gedig te in Afrikaans te vertaal en te publiseer. Sy is bewus daarvan. Dus die kunsboek begin met 'n vertaling, die brugbundel sluit af met 'n vertaling. En dit klink so. Vuur, vuur. Die vuur van Descartes. Die vuur van Pascal. As, vonk. 'S Nags brand onsigbaar 'n vuurkorf. 'N Vlam wat homself nie vernietig nie, maar skep.
asof dit in een oomblik wil teruggeven wat op verschillende continenten door die vlammen weggeneem is. Die bibliotheek van Alexandrië, die geloof van die Romeinen en die angst van een kleindochterkie uit Nieuw-Zeeland. Vuur soos die leers van die Mongolen verwoestend stede van hout en van steen laat brand, maar later lichte huise en onsigbare paleise optrek. Gebied Descartes, om die wysbegeerte omver te werp en een nieuwe te bou. Word een brandende braambos, wek Pascal, lui die klokke en laat het in sy oormatige uiwer smelt. Het julle gesien hoe dit boeke lees? Bladsy vir bladsy, stadig, soos iemand wat pas leer spel het. Vuur, vuur, die eeuwige vuur van Heraclitus, een gretige gesant, een seun met lippe swart van die bosspesies. Met die Afrikaanse vertaling hiervan het ek ook hulp gekry van Jerzy Kok, waarvoor ek baie dankbaar is, want sover ek weet is Pools eindelijk sy moedertaal, terwyl hy nou ook een digbundel in Afrikaans het. Dit bring my by die afsluiting van hierdie twee boeke wat hier lê op die tafel links van my. Dit is beskikbaar vir wie verder daarin wil blaai of miskien selfs een wil aanskaf. Praat met my, ons het nou nie iemand gereël om dit te hanteer nie. O, daar is iemand, baie dankie. Ek waardeer dit verskriklik, so hier gaan iemand wees as mense daarin belangsel. Maar nou is die vraag, vir alle kunstenaars van alle genres en wat nou verder? Ek het in die pandemie my leeg geskryf in 2020 en 2021, altyd tydens die pandemie gepubliseer. Wat nou verder? En hier kom die Nederlandse invloed in. Eindelijk moet ek sê die Vlaamse invloed, want ek is geïnspireerd deur Paul van Ostein se bundel Besette Stad. En Besette Stad is geskryf, is gepubliseer in 1921. Dit was verlede jaar precies 100 jaar. So ek en my Nederlandse man was na die tentoonstelling in Antwerpen. Hy het opgegroei in Antwerpen. Ek praat nou van Paul van Ostein. Hy het die aanvalle op Antwerpen as jong man van 18 jaar beleef. En een paar jaar later, toe hy 25 was, het hy sy derde digbundel geskryf. Ja, o God, hier is nou geen verbinding. Nou, het maak nie saak nie. Het is sy derde digbundel geskryf met die naam Besette Stad. En hy daar die angst wat hy beleef het, in woorde uitgedruk. En daar die woorde het in alle rigtings, alle lettertypes, alle lettergrootes neergeskryf. Een digbundel sonder bladsynommers. Dit is een stroom woorde wat artistiek vloei, wat klankmatig vloei, daarom sluit my digbundel ook daarby aan, klankmatig, auditief is het sterk, en het beeld angst uit. Ek het sover gegaan om die vier natuurelemente, water, lug, aarde en vuur, te skryf. Hier hang dit. Ek hoop, jy kan het een bykie sien. En daarby, dit is grafies ontwerp in Arnhem, het dit vir my mooi gemaakt, dit van ontwerp. Elke plakkaat is een ander kleur, een ander led, een ander subtiele ontwerpe. Dit is Damian Renkens van Antwerpen, dit is dieselfde man wat Amalgaamse Buitenblad ontwerp het. So hy is baie bly gewees dat ek vir hom toe vra, help my asseblief, maak vir my mooi. Dit is miskien my volgende stap, ek weet nie of dit iets meer gaan word as dit nie, maar ek is baie bly en trots daarop dat ek dit kan wys vandag. Dit is, word een ritmiese typografie genoem. Jy hoor hoe die woorde met mekaar rym en hoe sekere woorde of idees terugkom. Maar hier is dit nie geskoei natuurlijk op die angst vir aanval op Antwerpen nie, maar dit is geskoei op die angst vir die klimaatsverandering, wat vuur alles kan doen. En dan is heeltemal specifiek vir die Afrikaanse, die Suid-Afrikaanse landskap. So is Afrikaanse woorde ritmies op in reelkies en alvallende, alstuigende gemaak, en toe daar een komponist uit Pretoria, jong komponist, Mart-Marie Snyman, muziek daarby gecomponeer, wat daarby pas.
En ek sal graag, dit, en dit is dan die afsluiting van my oggend hier, sal ek graag die muziek, en dit is nogal een kunst, om dit duidelijk te laat hoor. Ek gaan net gaan kyk of ek dit daarby uitkom. En dan kan julle miskien saam in die muziek luister na die woorde. Die woorde word is ingespreek deur Stefan van Sail in van Pretoria. Hy is ook 'n letterkundige. Ook baie, baie, baie artistieke mens. Kom ons kyk net vier. Ons kan eindelijk maar afsluiten. Dankie vir die aandag. En nou kan ons 'n bietjie sosiaal met mekaar verkeer en ja.
geniet het. Zoals ik gezegd heb, is iemand wat die boeken zal beman. Sandra, Suzanne, wat is je nou? Skisanet. Goed. Ja, excuse, ek het nou nie. Is hier mense wat vrae wil vra? Jy is baie welkom. Ja. Ja? Van die punt af nou hier so, die aandag wegtrek van hier af. Hoe gaan het met Nederlands en Nederland? Oeh, dit is nogal een vraag en een half. Nederlands moet soos die meeste talen, ook Afrikaans, op universiteiten die knie buig voor Engels als doseervak. Dit is gewoon so. En nie anders nie. Maar die Nederlanders is ook baie gestel daarop dat as jy besluit om Nederland toe te gaan, dat jy die taal jou eie maak. Jy kry nie sommer een verblijfsvergunning as jy nie vlot Nederlands kan praat nie. By my het het bietjie anders gegaan. Ek het eers Nederlands gelees en toe het ek begin kuns oor kuns skryf in Nederlands met die woordeboeke en die AWS, nee, het groene boekje. En natuurlijk met hulp van ander mense wat elke keer net my artikels eerst geproef lees het voor ek het ingestuur het vir die redaksie. So ek het die taal leer ken deur te lees en te skryf, terwyl mense normaalweg een taal leer ken deur te praat as kind. So, maar dit word van alle nieuwkomers, alle allochtone verwacht om Nederlands goed te kunnen spreken, vlot, jezelf goed uit te kunnen drukken. Dat is gewoon zo. Maar in de zakenwereld, wat wordt op Nederlandse universiteiten gedoseerd? In een land waar die handel verschrikkelijk sterk is. Ik wonder of een van u mij dit kan zien. Nee, nee, waar leed die handelskern van die wereld? Chinees, daar word by die fakulteit van ekonomie aan die Tilburgse Universiteit Chinees onderrig aan die studente ekonomie. So, dit is absoluut die handelsgees van die Nederlander. Hulle kan alles verkoop. Van een mondkapie tot een doodskis. En die mens daar tussen is het moet. Dit mag ek nie sê nie. Snij, Eureka. So, ja, Nederland kry op sekere sin ook swaar, maar het is een groot taalgebied, onthou ons is 4 miljoen sprekers, het is 17 miljoen mense, en al 17 miljoen wat permanent daar bly, moet Nederlands kan praat. Jy mag by jou huis Marokkaans, Surinaams, Afrikaans, Nederkaans praat, maar amtelik, as jy in die winkel staan, en as jy by die kerk is, en as jy in die koor sing, alles Nederlands. Alleen maar Nederlands. Dan is nie, Engels nie belangrik nie. In die kultuurwereld, behalwe die kunstwereld, is weer Engels, maar in die letterkunde, in die danswereld, is baie, baie, baie Nederlands, gerig op Nederlands. So ek kan ook nie sê, dit gaan sleg nie. Denk nie. Jy gebruik liever gewoon die Engelse woord, luister na ons televisie, leer ons op. Ons praat nou van een rerun. Ja. Dat is een voorbeeld, dat is een goeie Nederlandse woord, maar hoe kom sê dat jy gebruik die Engelse woord? Ja. Maar verstaan jy toch, want jy met bijna alle Nederlanders die jonge generatie praat Engels op school gaan. En die woord steek hier vast, hoe kom jy dan nou die woord? Ja. Maar die Nederlanders is nie bang om in Engelse woorde in hulle woordeskat toe te laat nie. Dit is makkeliker, ja. Eindelijk, dit is internationaal makkeliker, ja. Om dan Engels toe te laat. Maar ek moet eerlijk sê, as het gaan oor taalhouding, is Afrikaans nader aan die Vlamingen.
Die Vlamingen, dus met andere woorden die Belgen, sal liever een nieuwe woord maak as wat hulle Engels sal toelaat. En dit krijg ek, in die verlede het ek het meer in Afrikaans gekry. Afrikaans word ook maar lui, hier kom ook meer Engels in Afrikaans in. So, maar onthou, die handelsgeest van die Nederlanders bepaal die taal, bepaal werkelijk, want hulle het 'n breë horizon. Ek sê altyd as Suid-Afrikaan, ons land is groot, ons land is ongelooflik mooi, die ruimtes is uitgestrek, maar die Nederlanders bly in 'n klein landjie, hy is so groot soos Gauteng, en hulle handelsgeest sê, klim op die skip, klim op die vliegtuig, gaan verkoop iets, gaan koop iets, dryf handel. Ek bedoel, die tulp kom uit Turkije. Hy is ingevoer uit Turkije, dit is nie een Nederlandse blom nie. Aanvankelijk was het nie een Nederlandse, dit is nou een Nederlandse blom vir die wereld. Ja, precies, hulle het die tulp totaal en al hulle eie gemaakt. Nee, soos wat hulle eie... Nee, hy kan die tulp met bol verkoop. Hy gaan nie met tulp net gaan met bol. Precies, ja, ja, goed. Nog vrae of opmerkings misschien oor Nederland dan nou, Nederland en Nederlands? Goed. Jy kan nie so stilletjies wegraak, ons moet vir jou nog 'n hande klap gee. Baie dankie Karina dat jy vandag by ons was. En ook vir Strydom, baie dankie dat jy vandag by ons was met jou gesin. Baie goed om julle hier te verwelkom en ook die filmmaker. Moet asseblief ons nie te veel kritiseer met ons wonderlike film vandag nie. En allemaal wat hier was, baie dankie, dankie Erwin, vir die orde van die prinsen wat Sas en sy lewe soveel makkeliker maak met sulke interessante gesprekke. Baie dankie. Graag gedaan. Gewoonlik gee ons bottel wijn present, aangesien het die Weskaap is. Maar ek was intelligent genoeg om eerst bykie verkenning te doen oor wat nou goed sal werk. Ek het gedink, jy gaan op die vliegtuig klim môre en dan is die bottel wijn nie baie welkom nie. Toe sê jy nee, maar eintlik soek jy spesifieke boek as ons dit nog in druk het. En ek het my twyfel uitgespreek, want dit is 'n baie bekende boek, maar dit is seker uitgegee 20 jaar gelede. En hier is die boek om jou boekery aan te vul. Dit is een van 'n viertal boeke en jy mag maar die boek oopmaak, of die pakkie oopmaak, so dat mense kan sien wat dit is. Buterman geskryf het, is nog steeds verskriklik mooi, en sy het die, ek sal 'n wink wenk gee, die vier luik gaan oor die huis na bosse. Wie se boek is dit? Ja, en wat het boek is dit? Ja, fantasties, ek kortom. Sy sê die drie ander het sy wel na boekery, naar hulle huis lyk blykbaar soos 'n bibliotheek, haar man het dieselfde probleem ongelukkig, en ja, en dit is die een wat sy nie het nie, in die vier lyk, so, ja. Ja, en ek hoop jy onthou ons vir altyd, jawel, as een lid van die orde in Tilburg, groete aan Tilburg ook, namens die Kaap de Goede Hoop. Baie dankie Erwin, ek sal by ons volgende bijeenkomst, is die eerste dinsdag van elke maand, met ander woorde, juni, eerste dinsdag in juni sal ek die Kaap de Goede Hoopse groete oordra aan afdeling Tilburg, en ontsettend verskriklik baie dankie vir hierdie boek, want het gaan vir my altyd oor die taal, die woord, suiwer die woord, en hierdie taal wat sy hier geskryf het, was werkelijk grensverskuivend, en ek dink dat die boek was ook toe met 'n prys of twee benoem. So ek wou dit baie graag gehad. Baie dankie, ek het gedag, jy sê vir my, jy kan die boek nie bestel nie, ek is te laat. Ja, ek het so gedink, maar Linda, sy is my ambassadeur en
kosmaker en nog een paar andere dingen ook. En hy sê, moet hy gedoen, en die keer navorsing gedoen op die internet, en vraagt hy by ons naaste boekerij, een boekwinkel, het sy dit gekry, ja. Dankie Linda, vir jou initiatief, ek waardeer dit. Goed, en ek denk nou soos klaar. Ja, dat zal ik.